wat nog nie gesien het nie. Doen gou vir ons 'n vibe. Doen een. Like watter karakter het sy saamgebring? Sy kan opstaan as sy wil. Sy kan opstaan. Jy kan maar sien waarvoor dit ek saamgebring. Kyk, ek kom ek vertel vir julle 'n bietjie van die eerste keer toe ek vir my pa sê ek is gay. Dit het gebeur net nadat ek dink dit was die Bulls wat gespeel het teen WP. Ja, en die ou man het so gelukkig WP het gewen. WP het gewen. En die ou man was in ekstase en ek dink, "Here's my gap." En ek stap aan die ou so op die kelk teruggeval te sê vir hom, "Dad, daar's iets wat ek vir jou moet sê." En hy sê, "Ja, ek sê ek is gay." En my broer stap verby en hy sien, "Is he gappy?" En hy stap in en hy sê, "Luister, pa, ek wil ook sê ek is ook gay." En die ou man staan so op en hy sê, "Is daar niemand? Wat van vrouens hou nie?" Daai tyd kom my suster en toe sê sy, "Ja, ek." Oh, snap!